So ek dink wat baie mense laat huil is dit waarvoor hulle bang is. Sekere mense het 'n fobie vir mikrofone. En dis wat dan gebeur. Saam met ons in die ateljee, Dr. Philip van Rensburg, kliniese en neurosielkundige, hier om my en Hendri te bevry van ons fobies. Goeiemôre, welkom terug. Goeiemôre, baie dankie. Ons het nou lekker gesels so vinnig oor fobies in die insetsel wat nou gewys het in die liedjie wat gespeel het. Maar ons het vinnig uitvind, wat is 'n fobie en hoe verskil dit van 'n tipe algemene angsversteuring? Goed. In 'n algemene angsversteuring kan mens enige tyd 'n angsaanval kry of 'n paniekaanval. Dit is nie noodwendig gerig op iets spesifieks nie, maar met 'n fobie gebeur wanneer daar 'n baie spesifieke stimulus in die omgewing is. So met ander woorde, jy sien 'n slang of jy sien 'n huisbak of wat ook al en jou gedagtes sal onmiddellik dan die respons veroorsaak. So met ander woorde, dit is baie goed voorspelbaar eintlik in terme van hoe jy gaan voel. So 'n angsaanval of meer angsversteuring is 'n ding wat jy spanning by die werk uitbou op en iewers konk jy in. Korrek. Waar 'n fobie is soos sê net maar 'n vrees vir klein spasies. As jy nou soos gaan vir daai lift, dan weet jy. Dan hoe nader jy kom, jy word gekonfronteer, jy sien dit, jy voel dit. Korrek. En naderhand wat ook dan gebeur is naderhand nie meer die stimulus nie. Jy is nie meer bang net vir die huisbak of die slang nie, maar hoe jy gaan voel as gevolg van dit. Soos byvoorbeeld mense wat bang is vir inspuiting, sal nie net bang wees vir die inspuiting nie, hulle is bang omdat hulle gaan flou word. So die vrees gaan baie meer verder as wat dit vir die reaksie of die reaksie op hom. Yes. As jy mens kyk na fobies, baie mense sê dit word maar ontwikkel as kind. Is dit so, kan 'n mens eintlik 'n fobie ontwikkel as jy ouer ook is? Ja. As mens gaan kyk na navorsing so aan, gebeur dit gewoonlik in die vroeë kinderjare kan dit gebeur, maar dit moet vir minstens 6 maande aanhoudend wees voordat mens die diagnose mag maak. En dan weer in die middel 20er jare, interessant, en kan mense ook dit begin ontwikkel. Maar eintlik reg deur jou lewe enige tyd kan dit gebeur. Weet jy kan in 'n huis vasgevang wees waar klomp bye jou takel en dan na die tyd wanneer daar bye in jou huis is, is jy nie in die huis nie. Jy is in enige ander plek. So die fobie kan enige tyd ook ontwikkel as gevolg van wat gebeur in jou lewe. Ek het nou so 'n fobie vir slange. Ja. En dit voel vir my dat kan ek terugvat toe ek te klein was en Erectophobia gekyk het die film daaroor. Korrek. Jy weet in die dottertjie wat op die swaai op die hele grasperk, ek raak so my bewerigs gaan dink, loop die spinnekoppe en hier teen die tou van die swaai af. Jy weet en ek dink ek was miskien te jonk om dit te kyk en ek onthou die ou die sonskerm van die kar afhaal en toe spring die ding op hom. Jy weet wat as heeltyd mos die skrik maak. So, jy het 'n fobie vir spinnekoppe. Spinnekoppe. Ja, en so is die geboorte dan van onmiddellik van daardie So dit kan miskien omdat ek te klein was blootgestel. Nee, absoluut. Dit is een van die metodes. Maar ek is glad nie bang vir slange nie. Ek het nie gesê slange is spinnekoppe. Maar jy het so groot fobie vir spinnekoppe, jy sal slange vang. Ja. Dis eintlik. Fantasties Afrikaans wat jy daar gedoen. Dankie Jorna. Ja, dit gebeur ook soms weer dat dit nie net noodwendig by een dier bly nie. Dit kan versprei na 'n ander dier toe. Ja. Weet as mens kyk na gesinne ook, dit kom baie keer in sekere gesinne voor. Weet dat almal 'n vrees het vir diere, maar is nie noodwendig dieselfde dier nie. Dit pas mooi aan by die volgende vraag, want dit bring genetika in. En dit is weet die kombinasie van lewenservaring, soos Engels sal sê brain chemistry, en genetika tot die ontwikkeling van fobies. Yes. Ja, dit is nou wat ek nou net bedoel het hier, so weet in sekere gesinne kom sekere fobieë meer na vore as by ander gesinne. Dis die een ding wat gebeur en ook wat 'n mens moet onthou, mense 50% van mense wat 'n depressiewe toestand het, het ook 'n angstoestand. So met ander woorde, hulle is baie meer vatbaar dan vir een of ander fobie wat ontstaan, want fobie is 'n angsversteuring. Eintlik. As 'n mens kyk na die brein se rol in die aktivering van 'n fobiese reaksie, hoe werk die brein en wat se rol speel die brein in so 'n geval? Goed. Ja, dit is gewoonlik as die amygdala wat eintlik die groot sonnebok is hierso. Die amygdala wat hy doen is hy vat enige stimuli wat ingaan en dan prosesseer hy dit om 'n emosionele respons vir jou te gee. So met ander woorde die oomblik wanneer hy ooreageer en hy sien in die stimuli iets wat moontlike gevaar kan wees, dan gaan hy die prefrontale korteks gaan hy dan kaap en dan gaan hy 'n veg-vlug reaksie ontwikkel by jou. Veg, vlug of vries. En dan is dit wanneer jy daardie fobiese reaksie of 'n angsaanval of 'n paniekaanval
ontwikkel. Dit het baie duidelik maak die amygdala is nie die tokolosie nie. Nee. Dis iets anders. Ek self, as ons weer terugkom met die spinnekop gou nou van haar te praat en as ek gewoonlik ook droom daarvan. My kop begin onmiddellik sweet, ek sal bewerig raak. Dis onmiddellike fisiese reaksie. Kyk, ek kan vinnig uittrek. Maar ek het al 'n roman wat eintlik 'n muur is, het die my been opgehaal, staan in 'n bos en ek het met een hand hom vasgevang en met die ander hand vinniger uit 'n denim geklim as wat bekende modelle kan. Ja. Maar soos in, weet, dis regtig 'n geweldige skok. So wat gebeur alles met die liggaam? Dis wat ek weet in terme van wat my gebeur. Wel, dit is klassiek, weet wat mense sal kry. Ander voorbeelde is 'n droë mond wat onmiddellik ontstaan, hartklop wat baie vinnige sweetende hande of jou liggaam begin sweet, kort asem wat 'n mens kry, 'n verlammende gevoel van kan nie beweeg nie. Kan nie praat op daardie stadium nie, verstar in die oomblik. So dit het alles fisiologiese response op 'n mens. Weet, dit is ook gewoonlik wat die verskil is tussen 'n angs en 'n paniekaanval. Met 'n angsaanval voel jy net angstig, maar met 'n paniek voel jy asof jy doodgaan. Jou hart klop so vinnig, so die mense raak ook bang vir daardie fisiologiese reaksie wat hulle dan kry. Sjoe. Ons weet Dr. Philip is bang vir 'n slang, so ons het nou vir oggend besluit om nou nee. Kom ons gaan nou net na advertensie breek toe. Daai droom maand sit ons net verby. Kom. So bly geskakel vir jou sport hierdie na. So ons gesels verder met Dr. Philip van Rensburg, 'n kliniese en neurosielkundige. Praat nou daaroor behandeling. Ek maak nou grapjie oor pilletjies. Kan 'n pil my vrees vir spinnekoppe wegvat of wat se behandeling is beskikbaar? Wel, pilletjies kan so 'n bietjie help, jy het jou hart stadiger klop soos 'n beta-blokker, maar op die ou einde gaan mens kognitiewe gedragsterapie moet kry. Dit is een van die metodes wat 'n mens kan doen, want dit gaan baie keer oor jou gedagtes oor dit. Weet, as mens kyk na 'n huisbak, kan nie uitspring en jou skrik maak nie. Ja. Dis jou gedagtes oor wat met jou gaan gebeur binne in die huisbak. So met ander woorde, moet mens met daai kognitiewe regstelling doen. So kognitiewe gedragsterapie help soms. Of as mense in 'n vliegtuig is, om vir hulle te sê, weet, daar is baie dinge wat jy kan doen, jy is nie vasgevang nie. Jy kan loop in die gangetjie af, jy kan badkamer gaan en dis meer. 'N ander metode is weet, om die mense bloot te stel die hele tyd aan. Hou hulle maklik kalm, rustig en dan stel jy hulle so 'n bietjie bloot, net eintlik in hulle verbeelding, eers aan die stimulus waarvoor hulle 'n fobie het en so probeer mense dan ligter maak. Ander voorbeelde wat baie interessant is en baie vinniger werk is neurolinguïstiese programmering waar jy baie vinnig die persoon kan programmeer om dit beter te maak. 'N ander voorbeeld is ook thought field therapy wat 'n mens kan doen waar jy dit uittap, die emosies wat daarmee saamgaan. En 'n nuwe ene is BWRT, weet waar jy ook die persoon in daardie omstandighede op 'n rustige manier kan deur. Van die voorbeeld wat jy genoem het, wat jy basies die persoon programmeer so wat jy sê, is dit maar te doen soos 'n hipnotisering geval of hoe werk dit? Kyk, hipnotisering is eintlik maar gefokusde aandag, nê? Met ander woorde, hou hulle aandag gefokus en dan is dit jy triple dissosieer hulle. Met ander woorde, jy hou hulle weg daarvan, jy dissosieer die persoon van die stimulus. Maar as jy dit 3 keer verder doen en die persoon dan blootstel weer aan dit, dan het dit permanente reaksie op die brein. So dan is dit baie moeilik om terug te gaan. As ek dit in eenvoudige terme moet verduidelik, weet as jy na die wolkies kyk, dan sien jy wolke raak, maar die oomblik as ek vir jou sê kyk, dit lyk soos 'n hondjie, dan gaan jy van dan af eers die hondjie sien en dan 'n wolkie. Ek hoor wat jy sê. So met ander woorde, jy verander hoe jy daarna kyk. Sou 'n mens iemand wat 'n fobie het programmeer of dan nou distansieer van daai fobie, sou dit weer moontlik wees om 'n fobie te ontwikkel met tyd of nie? Dit kan. Mens kan dit weer herroep, maar dit is so vinnig om dit weg te vat. Maar gewoonlik wanneer die persoon eers weer daai blootstelling het, weet dan hardwire die brein eintlik maar weer om nie daai fobie verder te ontwikkel nie. En daar was 2 persone van Media 24 vir die naweek in die groot gebou geval het in die lift van vloer 13 na vloer 11 toe. So 2 dan skoppie brieke in. Ons gesels verder met Dr. Philip van Rensburg, kliniese en neurosielkundige wat vir ewig gaan werk hier, want net hierdie is die lys van fobies waar ons gesels het en dis nou van A af tot by Z. Ja. Dit is die lysie. Ons praat van honderde. So
ons het gesien behandeling gesels, kom ons praat oor die algemene is hoogtevrees, fobie vir hoogte spinnekoppe, wat baie algemeen voorkom, klaustrofobiek, nie net klein spasiekie wees nie. Wat is dan nog, as mens kyk na vrees met baarde oor ek? Correct, ja, so ek het goeie nuus vir jou, dis nie omdat mense om jou loop as gevolg van jou nie, dit is maar net jou baard. Dit is die baard, so daar is mense met een fobie vir baarde. Daar is correct, ja. Yes, ja. So my nie te sleg voel as hulle jou probeer vir my nie. Dis, ek het een fobie vir een neeshaar. Dit is die weirdste ding. Een ander ding ook, mense is een vrees om voor mense te praat. Ja. Gaan het hier as een fobie, maar dit is een van die sterkste vrees. Hy is altijd onder die top 3 vir dood, ja. En dan gewoonlik om voor mense te praat. Mense yes. Slang helemaal toe. Jy weet, mense, as mense baie mooi luister na wat mense sê, dan hoor jy eindelijk wat gaan eindelijk binnen hulle aan. Mense sal het sê, ek sal eerder dood gaan voordat ek voor mense praat. Ja. En het is werkelijk en hulle sê dit so. Hoe hoog daar die vrees is by hulle. Weet, van wat mens probeer doen, is weer eens daarin van die gedagtes oor wat gaan gebeur. Dis nie net bloot die feit dat jy voor mense staan nie, jy gaan hakkel, of jy gaan begin nie weer, jou woorde nie onthou nie, of jy gaan begin bewe. So die mense probeer dit altyd wegsteek vir ander mense, en hoe meer hulle dit probeer wegsteek, hoe meer begin jou hart pons, en jy begin al hoe meer die symptome eindelijk wys. Vir die mense, en dit is waarvoor hulle baie bang is. Ek dink nie waarvoor ek die bangste sou wees om te kan kry ooit, is een vrees sien maar vir oop spasies, want dan gaan jy nergens heen kan gaan nie. Ja. En dit gebeur ook. Dit is correct. Dit is actually baie kreatief. Ja, ja. Yes. Ek hoop my vrou ontwikkel een vrees vir kredietkaart. Erythrofobia is vrees om te bloos. Yes, ja, dit is ook weer, weet, dit sluit amper half aan by die vorige een, weet, waar die mense bang is om te weet, voor mense te praat. So die hele tyd is jy so bewust daarvan dat mense gaan bloos, dat jy begin stotter, of jy begin jou woorde vergeet, of jy wil nie met die mense praat nie. Weet, want, en is baie natuurlijk, mense met baie fijn puree, kan baie makkelijk bloos. So daar die mense is baie, baie bewust daarvan, dat hulle gauw rooi word. Maar ook, weet, van kleins al word jy gespot daarmee. Mm. Die mense sê, o, jy bloos, so jy jok vir my nou. Of jy is kalm oor goed, en dan begin het amper half een regtige issue word in jou leven, en dan begin daar die vrees ontwikkel. Is so dit is langdurend. Ja, ek het interessant in hier, the fear of sitting down, kasisophobia, ja. Nee, so ek weet, as jy nou wil maar word met jou omkry, want jy het staan, jy het calorieën verbrand. As het baie vinnig net gepraat oor wie het net die behandeling, so as ek kan kom met die spinnekop ding, ja. Is daar redelike sukses wat dokter kan waarborg dat ek oor het sal kom. Absoluut, 100%. En nie lang, nie die maand is een behandeling. Nee. Dit is die ander ding, weet, in my kop, of my, die theorie waarmee ek werk is, in jou, mens moet die vrees afleer met die selfde spoed waarmee jy hom aangeleer het. Want dit is hoe jou brein werk. Weet, as jy nog nooit in jou leven een slang gesien het nie, en een sel na jou toe, en ek skreef vir jou, pas op, in die breekdeel van een seconde het jy geleer, dis hoe ek moet voel, as jy geskrik het. So as jy volgende keer geconfronteer word met een soortgelijke iets, of een stok wat so dit lyk, gaan jou brein nie deur een liaseerkabinet en sê, ek wonder hoe moet ek nou voel, nie, hy weet onmiddellik. Jy moet nou skrik. So met ander woorde, die selfde spoed wat jy dit aangeleer het, moet kan jy dit afleer. Okay. So mens doen dit nie oor maande en jare nie, jy doen dit vinnig. Ek maak 'n afspraak. Baie dankie, dit was Dr. Philip van Rensburg, klinische en neurosielkundige.